Die Nationale Wolkweekersvereniging gaan die moontlikheid ondersoek om 'n ontwikkelingsfonds vir die wolbedryf tot stand te bring. Die fonds kan tot die hele bedryf se voordeel wees. Ek het met die NWKV se hoofbestuurder Leon de Beer oor die fonds gesels. Ja, môre Dion, dit is iets wat ons besig as 'n nasionale bestuur om te ondersoek. En dit gaan maar daaroor dat ons eksterne ontwikkelingsfonds al meer beperkend raak binne die huidige ekonomiese klimaat, eerstens omdat dit by regeringsbronne se fondse onder druk is en tweedens ook die opbrengste uit die woltrust se beleggings is ook onder druk binne hierdie omgewing. So daar is maar druk op die fondse wat beskikbaar is vir ontwikkeling. En ons wil graag so fondse in plek stel waaroor die wolbedryf volle beheer het. En natuurlik wil ons ook hê die wolbedryf moet self onderhoudend wees in terme van sy ontwikkelingsagenda. Wat ons huidiglik op 'n groot skaal in die land onderneem. Die fonds wat ons graag in plek wil stel, sal aangewend word vir inisiatiewe wat die totale wolbedryf sal bevoordeel. En hier kyk ons spesifiek na skeeropleiding, wat van die produsent regdeur tot by die wolverhandelaar sal bevoordeel. Dan het ons monitorplase landwyd waar ons praktyke toepas in predasiebestuur en om te evalueer watter praktyke die beste is en ons gebruik die resultate uit daai monitorplase ook om ons predasiebestuursopleiding te doen. En dan wil ons ook die fonds aanwend vir die derde inisiatief en dit is om ons kommunikasienetwerk uit te brei en met boere te kommunikeer deur middel van die tydskrif Die Wolboer. Ons sien dat so indien dit goedgekeur word vir 'n periode van 4 jaar geïmplementeer sal word, waarna ons die resultate sal evalueer en dan 'n besluit neem of ons wil voortgaan met so befondsing in die toekoms. Ons mikpunt is om nagenoeg 5.8 miljoen rand per jaar in te samel en dit kom daarop neer dat ons slegs 'n addisionele 7 sent per kilogram wol boon behalwe die 15 sent per kilogram wat tans vir 'n promosie bydra aangewend word in te samel. So 7 sent is werklik nie baie geld nie. En indien ons kyk na die 5.8 miljoen rand verteenwoordig het slegs 0.13% van die totale uitvoerwaarde van ons skeersel. En ek dink ons gaan die fondse baie goed kan aanwend indien ons dit kan insamel. Die mikpunt is dat Cape Wools as die industrie verteenwoordigende liggaam die fonds sal bestuur en die NWKV is huidiglik besig om landwyd inligting sessies te hou met wolprodusente om te kyk wat is die ondersteuning daar buite en ek moet vir jou sê Dion, op die stadium het ons konsensus by al ons vergaderings gehad in meeste van die provinsies rondom die instelling van so fonds. Ons gaan natuurlik nog verder vir produsente vra om kommentaar te lewer. Hulle kan dit vir ons per e-pos stuur aan nwga@nwga.co.za of hulle kan ons direk skakel by ons nasionale hoofkantoor. Die nommer is 041-365-5030. Indien ons dan nou deur hierdie hele proses gegaan het, dan sal ons die finale besluit by ons nasionale kongres neem wat op 13 en 14 Junie in Port Elizabeth plaasvind en indien die kongres dit dan positief so aanbeveel, dan gaan ons met ons wolkopersvereniging onderhandel en kyk of hulle ons kan help om die fonds in te samel. En ons hoop om dan indien al hierdie prosesse in plek val teen Augustus 2018 die fonds in plek te stel. En natuurlik in die aard van die saak sal dit tot voordeel van die hele waardeketting ook wees, nê? Dit is juist hoekom ons dit wil doen, is dit moet tot voordeel van almal wees. Dis een van die basiese beginsels van die instelling van so 'n fonds. Baie dankie. Aan die woord was die hoofbestuurder van die Nasionale Wolkweekersvereniging, Leon de Beer. Net weer hulle kantoornommer 041-365-530.